Oproepe het toegeneem vir Donson se bedanking. Marikosa sê dit sal nie toegee nie, aangesien die voorval 15 jaar gelede plaasgevind het. Die ANC het druk vanaf die publiek en aktiviste ontvang oor hul alliansie, maar na hersiening van die ooreenkoms is die vennootskap nou beëindig. Our view now is that the ANC must move out of that coalition and the speaker and all councillors must assume their position as opposition councillors and no longer continue as coalition partners with ICOSA. Die Kannaland Raad het altesaam 7 lede bestaande uit ICOSA, die ANC, die DA en die Kannaland Onafhanklike Party. 'N Raadsvergadering sal in die nabye toekoms gehou word om te besluit oor die pad vorentoe. ICOSA het kennis geneem van die besluit van die ANC om hulle te onttrek uit die koalisie vennootskap tussen die ANC en ICOSA. ICOSA vra ook dan dat alle partye insluitend die ANC ook dan ICOSA sal respekteer vir die feit dat die mense op 1 November vir die party en meneer Donson gestem het. Donson gaan intussen voort in sy pos as burgemeester, met sy mede-ICOSA lid Werner Mashoa as onderburgemeester. Mashoa is vroeër vanjaar skuldig bevind aan bedrog, maar het voortgegaan in sy rol as die voormalige speaker. Tanya Krause, SAK News.